Goeiedag, welkom bij 18 februari 2022. Ons is steeds bezig om samen met verschillende karakters in die Bijbel te wandelen. En vandaag wil ik jou voorstellen aan iemand met die naam Moses. En ons lees van hom in Exodus 3 vers 7 tot 8. Die Heere sê toe vir Moses, jy kan zeker wees dat ik gezien het hoe zwaar mijn volk in Egypte kry. Ik het gehoor hoe hulle teen hulle slavendrijvers om hulp roep. Ik is baie bewust van hoe zwaar hulle kry. Daarom het ik afgekom om hulle van Egyptenaars bevry en hulle weg te lei uit Egypte na hulle eie mooi groot land. Godse opdracht dat Moses die man is wat die Israëlieten uit Egypte moest bevry, moes 'n skokkende opdracht gewees het vir hom. Hy gee 'n lang lys verskonings waarom het onmoontlik is dat hij dit kan doen. God verzeker Moses dat hij samen met hom zal gaan. Met Godse hulp, die verschillende plaa, haal hij die farao om die volk te laat trek. Maar met die Israëlieten uit Egypte begin Moses' problemen eerst. Die volk is met niks tevreden nie. Hulle kla omdat daar nie vir hulle water of kos in die woestijn is nie. Elke keer onderhandel Moses met die Here en dan voorsien die Here weer in hulle behoeftes. Terwijl Moses echter op die Sinaï berg is, om die kliptafels met die 10 gebooie van God te ontvang, maak die volk vir hulle 'n goue kalf om as God te aanbid. Godse geduld raak met hulle op en hy weier om verder saam met hulle te trek. Maar Moses tree weer vir die ongehoorsame Israëlieten in en weer luister God na Moses. Uiteindelik swerf die Israëlieten vir 40 jaar deur die woestijn, voordat hulle by die beloofde land aankom. Gedurende hierdie tyd slaag Moses daarin om sy verhouding met God lewend te hou, en dit was ook al rede waarom hy al die uitdagings kon hanteer. En dit is ook die boodskap vir ons vandag. God help ons met ons uitdagings. Hy dra ons wanneer ons sleepvoet deur die lewe gaan. Hy gee ons krag om die uitdagings van die lewe te hanteer. Hy is ons hulp. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, help my om soos Moses my verhouding met U lewendig te hou, sodat ek my probleme met U hulp kan oorkom. Amen.